Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Olifantsrivier. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 97%. Swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 96 mm reën gehad, 123% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad sedert Januarie staan op 1426. Dit is 87 grade laer as die gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 8,8 grade. Die hoogste is 23,4 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 15 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres vrugte en kan fisiologiese probleme soos bars of sonbrand vererger. 23,4 mm reën word die week verwag. Reën van hierdie omvang spoel spuitresidu af. Die ergste winddag is Sondag met ongeveer 20,3 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Die res van die week bly onder 15 km/h. Kontroleer steeds windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdampen is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Sondag hoog wees. Dus is swamdruk hoog. Onder die toestande versprei swaminfeksies vinnig op vatbare blokke. As jy een saak doen, oorweeg dit om die stil weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.